Goeiedag en baie welkom by vandag se nuutste videoles in analitiese meetkunde. In vandag se videoles gaan ons kyk na driehoeke en spesiale lyne. Die eerste lyn waarna ons gaan kyk word die swaartelyn genoem of ook die mediaan. Nou die swaartelyn of mediaan is 'n lyn wat getrek word vanaf die hoekpunt van 'n driehoek na die middelpunt van die teenoorstaande sy. 'N Swaartepunt is dan die punt waar die drie swaartelyne van hierdie driehoek mekaar kruis. Die hoogtelyn is 'n lyn wat getrek word ook vanaf die hoekpunt van 'n driehoek, loodreg op die teenoorstaande sy. Die middelloodlyn van 'n lynsegment AB. So hier is het belangrik, hierdie middelloodlyn hoef nie net in 'n driehoek voor te kom nie, dit kan ook net van 'n gewone lynsegment wees. So die middelloodlyn van 'n lynsegment is 'n lyn wat deur die middelpunt en loodreg op die betrokke lynsegment gaan. Ter opsomming kan jy kyk na hierdie tabel wat vir jou mooi wys. Die swaartelyn het 'n hoekpunt en 'n middelpunt, die hoogtelyn het 'n hoekpunt en is dan loodreg en die middelloodlyn het dan te maak met die middelpunt en is loodreg. Formules wat handig te pas gaan kom by die oefeninge wat jy gaan gebruik is jou middelpuntsformule, jou gradiënt en omdat ons spesifiek met twee gevalle het waar ons met loodregte lyne werk, gebruik ons die eienskap van die produk van twee lyne moet vir jou gelyk wees, se gradiënte moet vir jou gelyk wees aan -1. Indien die vergelyking vir jou van 'n lyn gevra word, dan gebruik jy die vergelyking y minus y1 is gelyk aan m en in hakkies x minus x1. Nog 'n belangrike konsep om te onthou van wat jy reeds in graad 10 gedoen het, is die middelpuntstelling. Nou die middelpuntstelling sê dat 'n lynsegment CD wat die middelpunt van twee sye van 'n driehoek verbind, is ewewydig aan die derde sy en is ook die helfte die lengte van die derde sy se lengte. So in hierdie middelpuntstelling sal jy sien daar's eintlik vier elemente wat gegee word. Die eerste element is een sy wat gehalveer is, tweede element is 'n tweede sy wat gehalveer is, derde element is 'n lynstuk wat ewewydig is aan die derde sy van 'n driehoek en daai selfde lynstuk is dan ook die helfte van die lengte van die derde sy. So belangrik om die middelpuntstelling te kan toepas, moet enige twee van hierdie vier goeders vir jou gegee word voordat die oorblywende twee elemente sal geld. Gaan kyk gerus deur die voorbeelde in jou handboek voor jy die oefening begin doen. Lekker werk!